Kom ons toets jou kennis oor voedsel en boerdery in Suid-Afrika. Hoeveel van hierdie 20 vrae kan jy regkry? Watter tipe boerdery kom algemeen voor in die droë gedeeltes van Suid-Afrika? Skaapboerdery of rysboerdery? Skaapboerdery. Skape kan oorleef met min water en eet droë gras, perfek vir droë gebiede soos die Karoo. Watter gewas word meestal in Mpumalanga en KwaZulu-Natal verbou? Suikerriet of koring? Suikerriet. Suikerriet het 'n warm en nat klimaat nodig om goed te kan groei. Watter provinsie staan bekend as die mieliegordel van Suid-Afrika? Vrystaat of die Wes-Kaap? Vrystaat. Mielies is die grootste gewas wat in Suid-Afrika verbou word. Mieliemeel is een van die stapelvoedselprodukte wat die meeste geëet word in Suid-Afrika. Watter tipe boerdery gebruik masjiene, besproeiing en kunsmis om baie voedsel te produseer? Bestaansboerdery of kommersiële boerdery? Kommersiële boerdery. Kommersiële boerdery is waar mense boer om hul produkte te verkoop vir geld. Watter gewas word hoofsaaklik in die Wes-Kaap verbou? Druiwe of mielies? Druiwe. Druiwe is 'n belangrike gewas wat in die Wes-Kaap verbou word. Ons gebruik dit om rosyne, vrugtesap en wyn te maak. Wat word plante wat op 'n plaas geplant word genoem? Plante of gewasse? Gewasse. Gewasse is plante wat op 'n plaas geplant en geoes word om as kos gebruik of verkoop te word, soos mielies, koring of groente. Wat noem ons diere wat op 'n plaas grootgemaak word vir vleis, melk, wol of eiers, soos beeste, skape, bokke en hoenders? Vee of troeteldiere? Vee. Veeboerderye is plase wat diere aanhou. Voorbeelde van diere wat jy op 'n veeplaas kan vind, is koeie, varke, hoenders, bokke en skape. Wat noem ons dit as voedsel behandel word op 'n manier wat dit langer sal laat hou? Byvoorbeeld deur dit te kook, te vries, chemikalieë by te voeg, te droog of in te maak. Voedselprosesering of kos kook? Voedselprosesering. Alle kos wat verpak is in bottels, blikke of bokse is geprosesseer. Voorbeelde is graankos, konfyt en suiker. Watter tipe boerdery sorg slegs vir hulself en hul families? Bestaansboerdery of kommersiële boerdery? Bestaansboerdery. Bestaansboerdery is wanneer mense boer net om hul families te voed. Hulle verkoop nie hul gewasse of vee nie en groei byvoorbeeld net genoeg koring om brood vir die familie te maak. Waar of vals? Mense kan voedsel kry deur te versamel, koop, jag, boer, kweek of visvang. Waar? Ons eet baie soorte voedsel in Suid-Afrika. Al ons voedsel kom van diere of plante af. Mooi, ons is nou halfpad daar. Nog 10 vragies oor. Wat is 'n vorm van boerdery waar plante gesaai en geoes word, soos mielies, sonneblomme of groente? Saaiboerdery of veeboerdery? Saaiboerdery. Verskillende gewasse word in verskillende dele van Suid-Afrika gekweek. Waar of vals? Appels, druiwe, pere en perskes is voorbeelde van sagte vrugte. Waar? Sagte vrugte groei op plekke waar daar koue winters en droë somers is. Wat noem ons gewasse wat mense groei om te verkoop? Kontantgewasse of geldgewasse? Kontantgewasse. Die kos wat ons koop, kom van groot kommersiële boere. Suikerriet, mielies en koring is voorbeelde van kommersiële gewasse. In watter provinsie groei sonneblomme die beste? Wes-Kaap of die Vrystaat? Vrystaat. Het jy geweet kookolie word van sonneblomme gemaak? Wat noem ons die voorsiening van die produkte wat ons as voedsel gebruik, soos om gewasse te verbou of diere groot te maak vir vleis, melk en eiers? Boer of voedselproduksie? Voedselproduksie. Alle kos kom van 'n plant of dier. Dink aan 'n koppie tee. Die tee kom van 'n plant, die melk kom van 'n koei, 'n dier, en die suiker kom van die suikerrietplant af. Waar of vals? Lemoene, suurlemoene en nartjies is sitrusvrugte. Waar? Sitrusvrugte word in die koue wintermaande ryp. Watter tipe vee is hoenders en volstruise? Kleinvee of pluimvee? Pluimvee. Verskillende diere gee verskillende produkte. Waar of vals? Melkplase en groenteplase is naby stede, want die produkte moet vinnig by die mark kom voor dit sleg word. Waar? Suiwelplase is plase wat melkkoeie aanhou wat melk produseer. Waar of vals? Op 'n kommersiële plaas word die werk meeste van die tyd deur vrouens, kinders en ou mense gedoen wat daar woon. Dis vals. Met bestaansboerdery versorg die boer en die gesin die gewasse en die vee. Kommersiële boerderye kan mense huur om op die plaas te kom werk. Laaste vragie. Wat noem ons iemand wat kos in die natuur groei, versamel en eet? Kosversamelaars of kommersiële boere? Kosversamelaars. Kosversamelaars is mense wat vis vang en jag. Hulle weet wat is eetbaar en wat is giftig. Mooi gedoen. As jy jou kennis oor nog onderwerpe wil toets, klik op die volgende video.